Jesaja 33 van suiwer oor ons taal en ons regte en die beskerming daarvan by tik. Ek sal regtig teleurgestel wees as enige persoon racisties optree in die sin van iemand toesny. As ons aangeval word, dan sal ons reageer daarop. Op hierdie stadium vereis ek dat ons asseblief vir die doel waarvoor ons hier is, en dit is vir die beskerming en verbeelding van Afrikaans by tik, sal veg voor. So ek vra julle asseblief, beweeg in klein groepies, moenie te veel by mekaar stap nie, klomp groepies, al is daar 4 of 5, beweeg in klein groepies vir my daar na die suidelike hek toe asseblief. Kijk.